Goeiemôre, dit is Dinsdag die 28ste April. Vanoggend weer 1 Petrus 2 vers 1 tot 3. Lê daarom alles wat sleg is en alle bedrog en gefeinsheid en jaloesie en alle geskinder af. Smag soos pasgebore babatjies na die suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur kan groei met die oog op julle verlossing, nou dat julle die goedheid van die Here gesmaak het. Babatjies het melk nodig. Pasgebore babatjies het die melk van hulle ma nodig. Pasgebore babatjies van diere het ook die melk van hulle ma nodig, dat hulle kan sterk word, dat hulle immuunstelsel kan werk, dat hulle vinnig kan groei. So tong in die kies het iemand gesê, melk is gemaak om van 'n 20 kg kalf 800 kg bees te maak in 1 jaar. Dan drink mense dit en dink hulle gaan maar bly. Ons moet ook die geestelike melk drink, die kern van die evangelie. En dan gaan dit nie oor geestelike hoogmoed nie. Dan gaan dit nie oor ek is beter as ander nie. Dit gaan oor ek moet naby aan God bly, naby aan die Heilige Gees, naby aan die woord wat ek by God ontvang het. En nie daarvan afwyk nie. Nie menslike dinge daar bysit nie. Nie menslike dinge daar wegvat nie. Sodat ons kan groei in ons verhouding met God, sodat ons kan groei in ons geloof, sodat ons meer en meer die beeld van Christus kan weerspieël. Ons is gered. Nou moet ons leefstyl daarby pas. Ons is God se kinders. Nou moet ons leer om te lyk soos sy kinders, om te leef soos sy kinders, om te doen soos sy kinders. Here, U het ons gered, U het ons U eie kom maak. Leer ons, Here. Lei ons deur die Gees om U woord te ken, om 'n behoefte te hê, 'n begeerte, 'n gesmag na die suiwer woord wat van U kom. Leer ons om te onderskei. Daar is so baie dinge, Here, wat ons aandag kan aftrek. So baie dinge wat oulik en wonderlik klink, maar wat nie van U kom nie. Mag ons nie by U woord byvoeg nie, nie by U woord wegvat nie. Ons bid, Here, vir elke leraar, vir elkeen dominee, vir pastoor, vir almal wat ander voorgaan en ander moet leer, dat hulle U stem duidelik sal hoor. Dankie dat ons elkeen, Here, van klein kind babatjie af tot hoe oud ook al, maak nie saak wat se beroep ons volg nie, U stem kan hoor, deur die Gees wat U woord vir ons oopmaak. Ons plaas ons nood, ons vrese, ons pyn voor U, en ons sê dankie, Here, dat U luister, dat U omgee, dat U liefhet. Amen.